ons eer dat U ons God is, dat U ons Vader is, dat U ons U kinders kom maak het, Heere. Deur te sterf van die kruis en met die bloed voor ons sondes te betaal, is ons vrij van ons bondage. Vrij van ons slavernij. U het ons uit die land van slavernij af uitgevat. Deur die wonderwerke van U redding. Deur die waters en deur die woestijn met de wolkkolom bedags en met de vuurkolom s'nachts. Tot by die beloofde land, Heere. Ons is nie meer slawe nie, ons is kinders van God. En ons allemaal skree, Amen! Amen. Kan ons vir hierdie worship ouens net 'n lekker handklap gee? Ek weet nie of het is omdat ek heel voor staan nie, maar dit was so fantastisch. Dit, mens, het die ervaring net hiervoor. Dit is wonderlik. Vrienden, voor ek enig iets sê, wil ek net vraag dat as jy vandag gevoel word of voel dat jy offended word deur wat gesê word, op een of ander manier, hier van die verhoog af, dan wil ek sommer van die begin af sê, dit is nie my intentie om mense aanstoot te gee, of wat ook al nie, asseblief, gaan vra die Heilige Gees oor hoekom jy aanstoot gevat het, as daar iets is wat jou dalk op 'n manier kan aanstoot gee. Ek wil vanoggend begin met 'n gedig wat een van ons lidmate onlangs vir my gestuur het. Sy het die volgende geskryf. Jy mens wat teer op die aarde, skyn heilig is jou naam. Laat jou eie koninkryk kom, jou wil geskied, soos in jou hart, so ook op die aarde. Ontneem iemand vandag sy daaglikse brood, en verbloem jou sonde met leens, soos wat jy onvergewend en bitter is, teenoor die wie jy weier om vry te spreek. Maak jou hart oop vir versoekings en voed die leeuw wat rondloop en kyk wie jy kan verslind en verblind. Want aan jou behoort jou eie koninkryk, jou rykdom en jou roem tot in ewigheid. Amens. Toe ek hierdie gelees het, het het my ongelooflik diep geraak. Omdat het die tydsgees van ons kerk en die tyd waarin ons binnen die geloof leef, eintlik so goed opsom. Ons leef in 'n krisistyd. Ek onthou jare gelede, toe ek 'n student was, is my oom Heini, was 'n groot prediker in die Suid-Kaap, en hy is oorlede, en op sy sterfbed het hy vir my pa, wat ook 'n groot prediker in die Kaap was, gesê dat die kerk gaan oplos soos 'n disprin in water. En ek onthou baie goed dat my pa was verskriklik ontsteld oor hierdie profesie wat oom Heini uitgespreek het. En ek in my studentehart was eintlik so opgewonde daaroor, want hoe vinniger die Here ons kan suiwer, hoe beter. Min het ek geweet dat het so moeilik gaan wees. Dat ek so emosioneel betrokke gaan wees by hierdie dispring in water wat oplos. Jy sien, ons leef in 'n postmoderne tyd, waar mense die Bybel probeer lees binne 'n postmoderne agenda. Ek het nou die dag in 'n gesprek waar een van die kerkleiers sê dat Paulus dit nie kon regkry om postmodernisties te skryf nie. Nou, ek het amper van my stoel afgeval, dat iemand die, ek wil amper sê, die audacity het, om vir Paulus aan te kla, dat hy nie in ons tyd kan inskryf nie. Asof ons in ons tyd belangriker is as die woord van die Here. Asof ons die Bybel moet lees met die bril van ons tyd.
in plaas daarvan om te sê, hierdie is die soevereine, almagtige woord van God. Wat die waarheid is gister en vandag en môre. Wat God se wil aan ons openbaar, never mind of ons postmodern of ons modern en of ons wat ook al is. God se woord wat gesag het. Jy sien, en daarom is daar 'n afvalligheid in ons wêreld. En leef ons in 'n tyd waar afvalligheid so groot is. So definieer afvalligheid, Jan-Lou. Ek interpreteer afvalligheid as 'n tyd waar mense belangriker is as God. Waar ons 'n mensgedrewe teologie het. Nou hoor net hierdie kontradiksie. Hoe kan ons teologie praat, die woord van die Here praat, die leer van God praat, maar ons praat eintlik oor mense? Dis afvalligheid. Afvalligheid is wanneer skrif teenoor menseregte begin staan. Wanneer God se autoriteit, wanneer God se gesag, wanneer God se woord geminag word, omdat ander dinge vir ons belangriker is. Afvalligheid is wanneer mense se morele keuses begin wys dat hulle 'n verwronge idee het van God se genade. Nou hierdie is nie nuut nie. Dis goeie nuus wat ek vanoggend vir julle bring. Hierdie is nie nuut nie. Ons lees heeltyd in die Bybel daarvan. Paulus het ons gewaarsku in 2 Timoteus 3. Petrus het daaroor gepraat in 2 Petrus 2. Johannes het daaroor geskryf in 1 Johannes 4. Jesus het selfs daaroor gepraat in Matteus 7 vers 15 tot 19. En vanoggend gaan ons saam lees gedeeltes uit die brief van Judas. Ek wonder hoeveel van julle al die brief Judas gelees het. Eintlik het ons 8 preke nodig oor Judas, nie net een nie. Want sien, in Judas is daar 4 bewegings waarby ons vanoggend gaan stilstaan. Judas maak iets van die dwaalleraars wat in die jaar 65 na Christus die kerk geïnfiltreer het. By the way, Judas is Jesus se broer wat 'n dinamiese prediker en kerkleier was in die tye nadat Jesus opgevaar het na die hemel toe. So hy praat sy eerste beweging oor die dwaalleer. Die tweede beweging wat hy oor praat, praat hy met die kerk, met my, met jou, met ons. En hy sê, gaan voort. Hy kom lê die fondasies weer. Hy kom sê, dis jou identiteit. Die derde beweging waar hy praat is, hy sê, neem aksie. Gaan voort met wat jy mee besig is, maar kyk, hier's aksie wat van jou verwag word. En 'n vierde beweging in die laaste 2 verse, wat 'n triomfantelike doxologie is, rus hy en rus ons in God. So kom lees saam met my somme van die eerste vers af. Ons gaan die gedeelte so deurlees. Van Judas, 'n dienaar van Jesus Christus en 'n broer van Jakobus. Aan die wie God die Vader geroep het, wat hy lief het en deur Jesus Christus bewaar. Mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. Geliefdes, ek was van plan om aan julle te skrywe oor die verlossing waarin ons almal deel het. Maar nou voel ek my verplig om julle met my brief aan te spoor om te stry vir die geloof wat eenmaal oorgelewer is aan die wat God vir hom afgesonder het. Die rede hiervoor is dat sekere mense ongemerk julle geleedere binnengedring het. Goddelose mense wie se veroordeling lank reeds vas staan. Hulle misbruik die genade van God. Hulle gebruik dit as 'n dekmantel om losbandig te lewe en hulle verwerp ons enigste meester en Here, Jesus Christus. Hy sê dis 'n stryd. Judas sê, kerk, ek wou eintlik met julle oor verlossing praat. Want dis eintlik waar ons teologie gaan. God wat mens word. God wat intree in ons wêreld. God wat tekens van brood en wyn gee, omdat ons 'n toekoms het. Omdat hy ons verlos van ons sonde. Maar nou, in die jaar 65 na Christus, in die jaar 2019 na Christus, is daar iets wat belangriker is. Is daar 'n stryd waarop die gelowiges moet fokus.
Want sy hele brief sê, moet jy nie onttrek aan die stryd nie. Weet dat hier die stryd is. Hy gebruik 'n baie, baie mooi en 'n baie sterk Griekse woord om te praat van die dwaalleraar se losbandigheid. Dis die woord asalgeia, wat beteken 'n ongebreitelde welis, 'n losbandigheid, 'n immoraliteit en meeste van die kere met 'n seksuele ondertoon. So wat Judas eintlik om sê is dat daar mense is wat allerhande seksuele immoraliteit wil goedpraat en regverdig met 'n sousie van God se genade boor. Hy praat van hierdie mense, ek wil in die ure oor hulle praat, oor die dwaalleraars nie, maar hy sê, hulle het ongemerk, het hulle binnengedring in die kerk. Hulle is eintlik ingesmokkel, die Griekse woord sê, hulle is ingesteel. Hy sê, hulle is goddelose mense. Hulle misbruik die genade van God en gebruik dit as 'n dekmantel om losbandig te lewe. Nou Dietrich Bonhoeffer, een van die groot Duitse teoloë in die Tweede Wêreldoorlog, het in sy boek The Cost of Discipleship, het 'n fantastiese onderskeid gemaak tussen costly grace en cheap grace. Costly grace, het Bonhoeffer geskryf, is genade wat besef, elke keer as ek sonde doen, dan kruisig ek Jesus weer. Elke keer wanneer ek besig is met die wêreldse, dan spyker ek weer Jesus aan die kruis vas. En daarom wil ek dit nie doen nie. Daarom is daar ware berou oor sondebelydenis. Daarom is daar ware bekering en wegdraai van sonde. Daarom is daar lewensverandering. Dit is costly grace. Teenoor cheap grace, wat genade gebruik as 'n dekmantel om sonde te doen. Wat genade gebruik om sonde te regverdig. Wat sommer maar net sê, julle in ons hoor dit so baie in die kerk vandag, dat God het die sondaar lief, maar hy haat die sonde. Wat mense wat sê, maar God ken my hart. Hy ken my diepste hart. Of mense wat sê, dat as ek sondig, laat ek eerder na die kant van die liefde toe sondig. Dis cheap grace. Dis genade sonder lewensverandering. Dis sondebelydenis, dis nagmaal. Maar ons gaan maar net aan met ons lewe. Dis genade wat ons maar net oor God gooi, soos 'n kleed wat ons aantrek en net as ons weer in die wêreld wil is, dan trek ons maar hierdie kleed uit en ons trek maar weer die wêreldse kleed aan, want God het mos die sondaar lief. Want God ken mos maar my hart. Terwyl ek dink God is maar altyd in 'n goeie bui. Terwyl ek dink dat God 'n oupa is wat lag vir die sonde van sy kleinkind en dink hy is 'n cute ou dingetjie daai. Terwyl God eintlik 'n heilige woede oor sonde het. Terwyl die uiteinde van sonde die dood is, Romeine 3. Terwyl God die een is wat oor ons sondes gaan oordeel en God die pa gaan wees wat vir die sondaars die bokke en die skape gaan skei. Terwyl dit God is wat mense in 'n ewige verdoemenis gaan instuur, omdat hy regverdig is. Omdat sy genade juis oor mense kom, wat sê, ek breek met sonde. Gaan lees weer Jeremia 32, God wat 'n gloeiende toren het en 'n geweldige woede. Dis wat in hy teks staan. Gaan lees weer Hebreërs 10 vers 26. Wat sê, wanneer ons opsetlik bly sonde, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teestanders van God sal verteer. En dan vers 31 wat sê, dit is verskriklik om in die hande van God te val. Cheap grace. Judas skryf dat hierdie dwaalleraars het Jesus verwerp. Vers 8, hulle verwerp die gesag van die Here. Vers 10, hulle praat lasterlik oor dinge waarvan hulle geen kennis het nie. Hulle is soos verstandlose diere, want al waarvan hulle kennis het, is hulle natuurlike drange. En dit juis is hulle ondergang. Vers 16, hulle is met niks tevrede nie. Hulle kla gedurig en is altyd ontevrede met alles. Hulle leef net volgens hulle eie begeertes. Hulle praat groot en sê vleiende dinge van mense om daaruit vir hulself voordeel te trek. Vers 18, hulle lewens word beheers deur hulle goddelose begeertes. Hulle dryf die spot met gelowiges. Vers 19, hulle bring verdeeldheid.
Hulle word hulle natuurlike drangebeers en nie deur die Heilige Gees nie. En dan gebruik Judas 4 beelde, 4 metafore om die dwaalleraars van sy tyd te beskryf. Hy sê, hulle is soos wolke wat geen reën bring nie. Hulle kom met 'n klomp beloftes, hulle kom met die potensiaal van reën, maar dan word hulle weggewaai, hulle het niks substans nie. Hulle is soos bome wat laat in die seisoen nie vrugte dra nie. Hulle is ontwortel. Hulle lyk miskien mooi, maar daar gaan niks onder aan nie. Hulle is soos golwe van die see, hierdie kant toe en daardie kant toe, onbestendig. Hulle is soos 'n ster wat uit sy wentelbaan gesling is. Hulle is verdwaal, hulle is rigtingloos. En dit is die eerste beweging, dwaal. Maar die tweede beweging begin hy dan in vers 17. Maar julle geliefdes, lees saam met my. Maar julle geliefdes moet die dinge onthou wat die apostels van ons Here Jesus Christus voorheen reeds vir julle geleer het. Hulle het vir julle gesê, daar sal in die laaste dae mense wees wie se lewe deur hulle eie goddelose begeertes beheers word. En hulle sal met julle die spot dryf. Hierdie mense bring verdeeldheid, hulle word deur hulle natuurlike drange beheers en nie deur die gees van God nie. Julle geliefdes moet egter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bly in die liefde van God. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus wat die ewige lewe aan julle gegee het. Dis waarmee julle moet voortgaan. Hier in my Bybel is hier 'n potloodmerkie wat ek gemaak het in Februarie 2012, Morletta Park NG Kerk. Julle moet voortgaan. Hierdie boodskap het nie intussen verander nie. Dat ons moet voortgaan om te onthou. Dis wat hy sê, die eerste onderskeid wat Judas maak tussen die dwaalleraars en die ware gelowiges is die woord van die Here. Onthou. Kom terug na die fondasie toe. Kom terug na die default toe. Moenie soos die ander allerhande vrae begin vra en allerhande dinge begin bevraagteken nie. Onthou wat die apostels vir julle geleer het. Moenie nou geshake wees nie. Moenie nou paniekerig raak of ingeef aan julle sondige begeertes nie. Maar onthou. Hulle het gesê dit gaan kom. Hulle het gesê dit gaan gebeur en hier is dit nou. Watter posisie moet ons nou inval? Hoe moet ons nou hieroor dink? Gaan voort, waarmee? Met vier goed. Gaan voort om julle lewens te bou op die allerheiligste geloof, vers 20. Wat beteken dat ons oorgawe aan Jesus moet voorop staan? Dat ons allerheiligste geloof, die geloof waarvoor ons lief is, die oorgawe waarvoor ons lief is, die liedere wat ons sing, maar die beweging van God se Gees in ons lewens, hou aan om jou lewe te bou op dit. Toets jou heeltyd daarmee. Dis wat Paulus skryf in 2 Korintiërs 3, 13 vers 5. Stel jouself op die proef en ondersoek jouself of jy in die geloof lewe. Besef jy dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie? Dis asof Paulus wil sê dat in 'n krisistyd soos hierdie is dit maklik om na 'n default toe te gaan dat jy belangrik is. Dat dinge eintlik oor jou gaan. Dat jou gemak of jou ongemak is nou iewes skielik ingedrang. Jou comfort zone of jou zone of influence of wat jy dit ook al wil noem, word nou 'n bietjie bevraagteken. Nee, bou op Jesus. Hou vas aan Jesus. Dis wat hy sê in Galasiërs 2 vers 20 ook. Hy sê, ek is saam met Christus gekruisig en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nou nog hier lewe, leef ek in die geloof in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het, deur sy lewe vir my af te lê. Dis wat Judas probeer sê. As die kerk onder druk kom, bou op Jesus. Dis asof hy 'n lyn trek in die sand en sê, moenie oor hierdie lyn tree nie. Bly by jou geloof in Jesus. Bou op die allerheiligste geloof. Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor hom. Dit gaan oor jou heerlikheid nie, dit gaan oor sy heerlikheid. Dit gaan oor jou koninkryk nie, amen. Dit gaan oor sy koninkryk, tot in alle ewigheid, amen. Dis waaroor dit gaan. 'N tweede ding wat hy sê is, hy sê, bid deur die krag van die Gees. O, hier is my mooi vriende, ek en jy moet op 'n punt kom wat ons weer begin bid deur die krag van die Gees. Sodat ons afhanklik, totaal afhanklik van God se Gees kan wees. Elke aksie, elke woord, alles deurdrink met gebed, met die krag van sy Gees. Paulus skryf dit 1 Timoteus 2 vers 8.
Ek wil hê by elke geleentheid moet die mans met 'n skoon gewete hande ophef in gebed tot God. By elke geleentheid met heilige hande voor die Here, want ons bid. Want ons is op ons knieë voor God. Efesiërs 6 vers 18 doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Bid gedurig vir die gelowiges. En nie sommer enige gebed nie, bid deur die krag van die Gees. Romeine 6 Romeine 8 vers 26 tot 27 dat God se Gees smeek vir ons met versigtinge. Hy vat ons gebede en hy verander dit om ontvanklik te wees vir God. Ons bid deur die krag van God se Gees. Gaan voort. Bou julle lewe op geloof. Bid deur die krag van die Gees. Die derde ding is bly in die liefde van God. Dis die mandaat. Die mandaat van die kerk is nie om haatspraak te lewer of mense te verwerp of mense af te stoot nie. Nee, bly in die liefde. Bly in die liefde van God. Dis wat Jesus kom sê, Johannes 15 vers 9 tot 10. As julle my opdragte uitvoer, dan sal julle in my liefde bly. Dan sal mense in julle sien hoe lyk God se liefde. Johannes 15 vers 35. As julle mekaar liefhet, sal hulle weet julle is disippels van my. Dit gaan oor liefde. Dit bly die mandaat van die kerk. Liefde demonstreer Jesus aan die wêreld. Liefde is die universele taal wat mense lees sonder woorde. Liefde. Die vierde ding is vestig julle hoop op die barmhartigheid van God. Met ander woorde, hou vas aan daai anker waar daar's 'n toekoms. Hierdie gaan eindig. Ons is op pad na 'n ewigheid toe saam met hom. Hou vas hieraan. As uitverkoopte kinders van Jesus het ons 'n verwagting van sy heerlikheid eendag. Hoor julle die beweging van Judas se skrywe? Hoor julle die beweging van hier is nou dwaalleraars wat ons geïnfiltreer het? Dit is nou 'n moeilike situasie, maar julle hou aan. Gaan voort, bou op julle allerheiligste geloof. Bid deur die krag van die Gees. Bly konstant en volledig in die liefde met julle hoop op die toekoms. Met ander woorde wat Judas eintlik sê is, hy sê bly in die plek van seën. Bly op die posisie van oorgawe aan God. Moenie nou begin paniekerig raak nie. Moenie nou begin ingee of sê maar die tydsgees is nou so of postmoderne mense moet die Bybel nou so lees of wat ook al. Nee, bly naby God. Bly in die plek van seën. Hou koers. Bly vashou aan die koers. En dan die derde beweging is die aksiebeweging van vers 22 tot 23. Oor die wat in twyfel verkeer, skryf Judas, moet julle ontferm. Ander moet julle red deur hulle uit die vuur te ruk. Oor ander moet julle met versigtigheid ontferm en verafskiet selfs die klere wat deur hulle sondige liste besmet is. Dis harde woorde hierdie. Maar Judas kom sê vir die kerk, ouens, die evangeliese taak van die kerk bly nog steeds om mense te red. Dit het nie verander nie. Dit sal nooit verander nie. Al hierdie leestoele wat ons sien in die auditorium is profeties van mense wat hier moet kom sit omdat hulle die redding van Jesus nodig het. Waar is die amen? Dis waarmee ons moet besig wees. Nou maak hy drie groepe. Hy sê ontferm julle oor hulle wat begin twyfel, wat begin wonder, wat die tydsgees begin aantrek, wat begin sê, o, Jesus, maar as almal nou so dink, moet ek ook nou so dink. Hy sê, ontferm julle oor hulle. Hê genade op hulle. Gaan na hulle toe. Praat met hulle. Wees deel van die gesprek met hulle. 'N tweede groep is daai ouens wat al reeds in die vuur is, wat al reeds begin twyfel het, wat reeds deel van die dwaal is. Ruk hulle uit die vuur uit. Steek jou hand in en ontferm hulle. Ruk hulle uit. Die Griekse woord is sozo, wat beteken red hulle van gevaar, red hulle van vernietiging. Dis ons taak. Ons taak is nooit opgestel vir wat ons gemaklik voel of wat vir ons lekker is nie. Ons taak is van die begin van tyd af opgestel om met mense die evangelie van God se genade te deel. Dis wat Paulus sê, sy hele lewensroeping, Handelinge 20, is om Jesus en God se genade aan mense te verkondig. Dis wat Jesus self kom sê het. 'N dokter het nie gekom vir 'n gesonde mens nie. Die seun van die mens het gekom om te soek en te red wie verlore gaan. En toe Jesus opgegaan het na die hemel toe, het hy die taak vir my en vir jou gegee. Gaan dan na alle nasies toe. Maak die mense my disippels. Doop hulle, leer hulle en onthou, ek is by hulle tot die volëinding van hierdie wêreld. Dit bly ons evangeliese taak.
Mag die kerk dit raak sien. Mag die kerk align. Mag die kerk in Suid-Afrika weer die leisels optel om mense met die evangelie van Jesus te konfronteer. Ons tyd is min. Die wederkoms is nabij. Aan die einde van die tye gaan die dwaalleraars kom. Dis wat die woord sê. Ons moet opstaan, ouwens. Ons moet doen wat God wil hê, ons moet doen. Die derde groep waaroor ons moet ontferm, is juist hulle wat al ver verlore is. Mense wat, met wie ons versigtig moet wees, wat totaal afvallig geraak het, wie se klere alreeds besmet is. Ons moet ons ontferm oor hulle. Kan jy sien dat ons verantwoordelikheid is om mense te red van afvalligheid? Om hulle te red uit valse godsdienstige systeme. En ouwens, hier is een aanklag teenoor my, want ek wil losmaak, ek wil klaarmaak, ek wil aanbeweeg. Maar die woord kom sê vir my, jy kan nie iemand red as jy myle van hom afstaan nie. Ons het 'n verantwoordelikheid. Die vierde beweging is my gunsteling. Die doxologie van vers 24 en 25. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou. Aan die enigste God, ons verlosser Jesus Christus, ons Here. Aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen. Die Engels het vir my so mooi. Now to him who is able to protect you from stumbling and to make you stand in the presence of his glory without blemish and with great joy, to the only God our Savior, through Jesus Christ our Lord, be glory, majesty, power and authority before all time, now and forever. Amen. Met ander woorde, al is die dwaal reeds eeuwe reeds voorspel, gaan voort met jou identiteit. Leef as iemand wat met 'n stuk geloofsintegriteit leef. Neem aksie, ontferm jou. Wees doelbewus met jou geliefdes wat besig is om te dwaal, of wat besig is om te twyfel. Steek jou hand in die vuur, maar weet, al steek jy jou hand in die vuur, God is magtig om jou te bewaar, punt nummer 1. En punt nummer 2, God gaan jou in sy heerlikheid voor hom stel. Jy gaan sy heerlikheid sien. Vers 24 en 25 is 'n doxologie. En elke keer, doxologie beteken 'n lied van lof, 'n lied van prys. En elke keer in die Nuwe Testament, as een of ander skrywer in 'n doxologie uitbarst, dan is dit oor God se verlossing. Dan gaan dit oor God se heerlikheid. Dan gaan dit oor die grootheid van die Here. En hier kom sê Judas, dat aan hom wat in staat is, wat magtig is, om julle van struikeling te bewaar. Hierdie eer, hierdie heerlikheid gaan oor hom. En hoor mooi, hy is in staat. Jy kan maar jou hand insteek. Jy kan maar deel wees van die gesprek. Jy kan maar jou ontferm oor mense, want God sal jou bewaar. Jy sal nie 'n fatale fout maak in die wêreld nie. O my genade vriende, ons leef in 'n tyd waar die losbandigheid van die dwaal so genormaliseer word. Meer is in enige ander generasie voor ons, as gevolg van sosiale media en menseregte en weet jy wat als nie. Het is normaal vir 'n klomp mans om te guggel oor 'n ander man. Het is normaal, een dag in ons skole van volgende jaar af, om seksuele losbandigheid vir ons kinders te leer. Het is die agenda van hierdie mense, is om dit te normaliseer. Maar God is by magte om my en jou van struikeling te bewaar. Die woord vir bewaar is die woord volasso, wat letterlik beteken, dis 'n militêre woord, wat beteken om op te pas. God hou wag oor ons. God is op sy pos. Ons hoef nie te bang te wees dat ons ook nou gaan val nie. God hou ons vas. Die woord vir struikeling beteken om nie afvallig te raak nie. Om nie te val nie. Ek kom net een keer in die Nuwe Testament hier in Judas vers 24 voor. God is die een wat ons vashou. Dis wat ons net nou gesing het. Hy is 'n pa wat ons vashou. Dis wat Psalm 37 vers 24 sê, as iemand val, dan sal hy nie bly lê nie, want die Here help hom op.
Die engel sê, though he falls, he will not be overwhelmed, because the Lord supports him with his hand. Sien jy die prentjie, 'n pa en sy kinders wat stap langs die strand, en die kind gly en die pa tel hom op en hou hom in die lig. Dis wat God wil doen. Johannes 10 vers 28 moet ons omkring in ons Bybels. God gee vir ons die ewige lewe. En hulle sal in alle ewigheid nooit verloor gaan nie. Niemand sal hulle uit my hande uitruk nie. Ek en jy is veilig. Jy sien, want God is 'n verbondsgod. God kan nie teen sy woord gaan nie. God kan nie sy kerk los nie. Hy kan dit nie doen nie. Hy het 'n verbond gesluit met Noag, met Abraham, met almal, met my en jou ook. Hy kan nie teen homself gaan nie. Hy is die een wat ons van bewaring, van struikeling bewaar. O, en die triomfantelike tweede deel van daai vers 24 is, dat God ons onbevlek en met vreugde sy heerlikheid sal laat aanskou. En die ou Afrikaanse vertaling sê dit, en julle sal sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig. Want jy sien, dis wat die woord histemie beteken. Histemie beteken voorstel. Histemie beteken staan. As ek na my kinders toe moet gaan en sê, dit is Anay, dit is Ami, dit is Janlie, dan stel ek hulle voor julle. Dan staan hulle in julle teenwoordigheid. Dis wat die woord beteken. Die woord beteken dat daar kom 'n tyd, vriende, dat ek en jy voor God gaan staan in sy heerlikheid. Ons gaan sy grootheid en sy heerlikheid aanskou. Dis die teenoorgestelde van struikel. Dis die teenoorgestelde van val. Ons gaan voor God staan. Dis wat hy bedoel. En hoor hoe mooi is dit? Met vreugde. Sonder sonde, onbevlek. Ons gaan staan. Wat gebeur met die Bybelse mense, as ons in die Bybel lees van iemand wat in die teenwoordigheid van God kom? Die meeste van hulle val op hulle knieë. Jesaja vervloek homself. Esegiel gaan in 'n amper half van 'n koma in. Hy val soos 'n dooie mens neer. Petrus, Johannes, Jakobus op die berg van verheerliking is in 'n dwaals. Paulus is vir 'n paar dae blind, hy's op sy knieë voor God se heiligheid. Maar nou sê die woord, ons gaan in sy teenwoordigheid staan. Dis triomfantelik, vriende. In Openbaring word die ewigheid voorgestel as die stad, die nuwe Jerusalem. Openbaring 21 vers 27 sê niks onreins. Niks onreins. En niemand wat iets losbandig en vals doen, sal ooit in die stad kom nie, maar net die wie se name in die boek van die lewe, die boek van die lam, geskrywe staan. Net die wie die costly grace van God aanvaar het en lewens verander het. Net die wat breek met die sonde van ons postmoderne wêreld, staan in God se teenwoordigheid in die stad. Openbaring 22 vers 15, buitekant is die dwaalleraars, die bedrieërs, die onsedelikes, die moordenaars, die afgodienaars, almal wat valsheid liefhet en doen. Verstaan mooi, ons gaan nie daar staan vry van skuld en, of net vry van skuld en van sonde nie. Ons gaan daar wees heilig, onbevlek, skoon. Ons gaan 'n nuwe liggaam kry. Ons gaan 'n nuwe skepsel wees. Ons gaan klaar wees met die dinge van die wêreld en God se heerlikheid aanskou met 'n nuwe mensheid. Met 'n verheerlikte omstandigheid. Ek wil afsluit met Sefanja 3 vers 17. Wat iets hiervan echo in die Ou Testament. Die Heere jou God is by jou, hy die krijgsman wat jou red, hy is vol vreugde oor jou, hy is stil tevrede in sy liefde, hy jubel en juig oor jou, hy sing oor jou. Spurgeon skryf in sy kommentaar oor die tekst, I think that's the most wonderful text in the whole Bible. God himself singing. I can imagine when the world was made, the morning stars sang together, shouting for joy.
But God didn't sing. He said it was very good and that's all. There was no song. But when all the chosen race shall meet around the throne, the joy of the eternal Father shall swell so high that God will burst into infinite song. Hy jubel, hy juig oor ons. En daarom, Marletta Park, Jan-Lou, Suzanne, Suid-Afrika, kom ons kniel voor God. Kom ons vra vergifnis vir ons sondes. Vir die hoeveel keer wat ons genade misbruik as 'n dekmantel om aan te gaan met ons wêreldse idees en ons wêreldse ingesteldheid. Kom ons gaan voort om te bou op die allerheiligste geloof. Kom ons bid deur die krag van die Gees. Asseblief kom ons bly in die liefde. Kom ons hou vas aan die hoop wat Jesus vir ons bewerk het. Kom ons ontferm ons. Maar kom ons weet dat God by magte is om ons van struikeling te bewaar en dat hy ons voor hom in sy heerlikheid gaan stel. As jy vanoggend behoefte het om te kniel voor God, dan nooi ek jou uit om saam met my op jou knie te gaan. As jy hier voor wil kom kniel, dan nooi ek jou uit om te kom kniel voor God. Sodat ons saam kan sê aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit en die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Here, ons kniel voor U vanoggend. Ons harte breek, Here. Heer, help ons om voort te gaan. Om heeltyd ons lewens te bou op die allerheiligste geloof. Help ons om te bid. Te bly bid. Deur die krag van U Gees te bid. Help ons om te bly in liefde, Here. Vergewe ons soveel keer wat ons nie in liefde gehandel het nie. Here, ons het lief omdat U ons eerste lief gehad het. Help ons om te fokus op die hoop, Here. Dis ons identiteit. Ons identiteit is ons geloof, is ons krag wat deur die Gees kom. Ons identiteit is die liefde. Ons identiteit is die hoop. Dis ons identiteit.
Here, maar ons land het ontferming nodig. Bemagtig ons met die Gees, Here. Om vreesloos ons hande in die vuur te steek en mense te red. Maak hulle ontvanklik vir ons, Here. Here, U het nie vir niet aan die kruis gesterf. Die genade is nie cheap nie. Dit verander ons levens. En Here, help ons om te weet dat U magtig is om ons van struikeling te bevaar, Here. Dat U die een is wat ons wat op die pos staan. Dat U die een is wat oor ons wag hou. Dat U die een is wat voorloop, Here. Here, help ons om te weet dat daar kom 'n dag wat ons in heerlikheid U grootheid gaan aanskou. Dat ons in die teenwoordigheid gaan staan, Here Jesus. Los van hierdie wêreld. Nie meer vuil nie. Skoon, onbevlek, foutloos, onberispelik in U teenwoordigheid, Here. En dat ons kan skree en kan sing soos saam met die engele vir ewig, van nou af en tot in alle ewigheid, dat aan U behoort die mag en die heerlikheid en die krag en die majesteit. Want dit gaan oor Jesus, die lam wat geslag was, die leeu van Juda wat op die troon sit, wat die redder van hierdie wêreld is, dit gaan oor U. Ons eer U as ons God en ons koning. Ons eer U alleen. Ons eer U alleen. En die gemeente sê, Amen.